Vrienden, is dit nie een verskriklike lekker reis waarop ons vertrek het? Een reis waarin ons uitkom by die koning, of soos Openbaringe 19 vers 16 vir ons sê, die koning van die konings, die Here van die heersers. Die Here Jesus, van wie alle mag in die hemel en op die aarde gegee is. Het is lekker om die reis te, op die reis te wees, want het beteken dat ons op die reis ontdekkings maak oor die Here en oor sy koninkryk, en ons om kan dien en ons om kan liefhê. Die slechte ding is, dat het nie automatisch is. Dit is nie so slecht nie, maar ek bedoel, die belangrike ding is, dat jy 'n keuse moet maak. Dit gebeur nie automatisch, dat hy jou Here en jou koning is. Daar is 'n besluit wat jy moet neem, daar is 'n keuse wat jy moet maak rondom dit. Die feite van die saak is, dat elke mens 'n diepe behoefte in homself het, om iets of iemand buiten homself te dien. En die gevaar bestaan, dat jy dan juist 'n verkeerde God begin dien. Johannes Calvin het jare gelede gesê, ons harte is fabrieke van afgode. Wat bedoel hy daarmee? Hy sê, hier diep binnen ons, is ons heeltyd besig om afgode te genereer. Goeders aan wie ons eer en aanbidding en offers bring, vir wie ons hoogag in ons lewe. En as ek vir jou so vraag, wat is 'n afgod? Dan is ons natuurlijk baie gauw om te sê, enige God van enige ander godsdienst, waaraan ons kan denk. In die Oud Testament, afgode soos Baal en Astarte en Molkom, en in die Nuwe Testament, Zeus en Apollos, en jy weet al daar die afgode, in ons tyd, Allah of wie dit ook al mag wees. Dan sê ons, dis afgode. Die eindste Calvin van wie ek nou gepraat het, het gesê, afgod, luister mooi, is iets wat in die plek van God, of langs God, of bokant God in jou lewe staan. Kan ek het weer sê? Enige iets wat in die plek van God, langs God, of bokant God in jou lewe kom staan. En dan verstaan jy nou, is daar baie moontlikhede vir afgode. Enige iets wat jy vereer, enige iets waarop jy vertrou met jou hele hart, enige iets wat jy lief het, met 'n passie lief het, enige iets wat jy voor offer met opofferings maak in jou lewe, kan 'n afgod word in jou lewe. En dan kom ons nou natuurlik uit by dinge soos geld, wat 'n afgod kan word. Die een ding in ons samelewing, waarvoor mense hulle lewe, hulle tyd, hulle gesinslewe, hulle gesondheid opoffer. En die slegte ding is, dat die God het nogal 'n naam, sy naam is Mammon. Dis 'n afgod vir wie ons buig. Sport kan 'n afgod wees. Ek het jare gelede so gelag, toe Kasper de Vries hele story oor rugby gemaakt het en hoe die god Ragabush dan aanbid word. Julle kan die verhaal, die van jou party sê, julle sal die verhaal kien nog onthou. Ragabush, enige sport, enige iets, kan so 'n groot rol in iemand se lewe begin speel. Daar was Olympiese atlete vir wie hulle gesê het, as jy steroïdes kan gebruik, wat vir jou waarborg dat jy 'n goue medalje gaan wen op die Olympiese Spele, maar dat jy binnen 10 jaar dood sal wees, sal jy dit gebruik. En daar was 'n hele klomp van hulle wat gesê het, ja, ek sal dit gebruik. Dit word 'n afgod, om daardie sukses te probeer behaal. En dan is daar nog ander dinge, soos dat 'n mens 'n afgod het in 'n stokperdjie, wat jou hele lewe inslurp, en jou heeltemal in besit neem, dat jy niks tyd het vir iemand of iets anders. Enige iets bokant God, enige iets langs God, enige iets in die plek van God, is 'n afgod in jou lewe. Kan ek jou vertel wat die grootste afgod? Jou eie ek. Jou self wat op die troon sit. Jy wat nie wil toelaat dat God die middelpunt vorm, maar dat jy self die middelpunt is. Dit het ook 'n woord. Die woord is narcissisme. 'N verwysing daarna dat 'n mens homself so lief het, dat het buite enige grense gaan. Jy is daar om my te dien. Ek dien niemand anders nie. Selfs God staan dan in my dien, nie ek in God se dien. Nou wat moet jy doen as jy besef dat daar 'n afgod in jou lewe is? Daar is drie dinge wat jy moet doen. Die eerste ding is, identifiseer hom. Doen 'n bietjie selfondersoek. Kyk 'n bietjie na jou lewe, soos jy nou hier na my kyk. Daar iets in jou lewe wat jy weet, het saggies opgesluip op die troon van jou lewe en hy sit daar. En hy gee nie pad nie. Die tweede ding is, gooi hom af. Raak ontslaaf van die simpel ding. En moet nie dink is maklik nie,
Het is niet makkelijk nie, want ons hou van ons afgoed. Ons wil hulle graag dien. En die derde ding is, gaan kroon die Heere onteensiglik as die koning in jou lewe. Gee jou lewe vir hom, gee jou hart vir hom, bring jou offers vir hom, aanbid hom, tyd wat jy voor hom gaan neerle, hy is die moeite werd, en so van die moeite werd gepraat, dis waar oor julle nou gaan gesels in julle Bybelstudie, Kolossense 1 vers 15 tot 20, in die gedeelte gaan julle praat oor Jesus, en oor wie hy is, en hoekom het die moeite werd is om hom te dien. Ek wil julle graag vir julle bid. Heere, baie dankie vir die voorreg, dat ons een God soos u kan ken, en Heere, ons is jammer dat ons toelaat, dat afgode in ons leven insluit. Ons wil in hierdie oomblik afstand doen, ontsla raak van enige iets wat tussen ons en u kom. En ons wil u kroon, ons wil u die eerste plek, die hoogste plek in ons leven gee. Ons kom val voor u neer en eer betoon, koning van die koning, Heere van die Heerser. Amen.